Vanaand stel ons my splinternuwe boek Wat elke man moet weet volume 1 bekend aan die publiek. Kyk gerus saam. Ek sien dis 'n paar mense wat vanaand vir die heel eerste keer hier is en vir die heel eerste keer hier by Buffelstein Beesboerdery is. Nou die primêre rede hoekom julle almal hier is as gevolg van hierdie bitter interessante boek wat Meyer geskryf het. Nou ek verwys daarna as bitter interessant, want elke van julle gaan self moet gaan lees en self moet beoordeel of jy dink is 'n goeie boek. Ek kan vir julle my persoonlike opinie gee. Ek dink hierdie is los aan die interessantste boek wat ek al gelees het, met die mees diverse temas wat jy in enige boek, en ek sluit daarso die Britannicas, die ensiklopedie en dies meer in, hierdie is meer divers as enige van daardie bundels wat jy kan kry. En dan het ook vriende baie eksklusief vanaand 'n beperkte aantal van hierdie boeke wat in hardeband beskikbaar is. Daar's 'n baie beperkte aantal. Jy gaan dit eksklusief vanaand hierso kry en dit is een van daardie geskenke wat jy werklik saam met jou wil vat of dan vir iemand wil koop wat vir jou baie spesiaal is, vir wie jy verskriklik gaan beïndruk met hierdie boek. Kersfees is nie meer te ver van hier af nie. Ek dink is omtrent 130 dae. En dis nou reeds 'n goeie tyd om dit te koop. Nou goed, ek het nou reeds oortree, want ek weet vinnig vir julle wys wat hier voor my is. Meyer het vir my 'n loopplan aangestuur. Dis 'n aksieplan. Dis 'n padkaart wat seker maak dat julle die minimum tyd na my of hom hoef te luister, en ek het nou reeds daarvan afgedwaal, en gewoonlik is mure fusilering die enigste straf wat Meyer ken of wil toedien, maar ek is seker hy sal my hierdie ronde vergewe. Maar Meyer, ek gaan nou verder van hier af uitsluitlik by hierdie padkaart hou. Eerstens aan jou bedank Buffelsfontein en gasheer. Baie dankie Buffelsfontein. Dat ons dit Laat ons dit vanaand hier kan aanbied. Ek moet vir julle sê, hierdie is loshande, 100% die lekkerste plek waar ek nog aan 'n boekbekendstelling deelgeneem het. Ons kan vir hulle nog 'n hande klap gee. Dan net baie kortliks, ons gaan nou deur enkele van hierdie hoofstukke gaan, maar die hoofstukke is te divers en te veel, dat ons werklik omvattend na elkeen gaan kyk, want Meyer het vir my in 29 minute 37 sekondes tydsbeperking gestel, so ons gaan daar binne moet hou, en ons gaan dan se muur wegspring. Eerstens Meyer, deur aan jou te sê, goeienaand, baie welkom hier, so kom ons gee vir hom 'n lekker hande klap. Nou kom ons begin net eerstens by hoe hierdie boek in die lewe gekom het, hoe daai hele proses, die skryfproses, die konseptualisering, en ek moet onmiddellik vra, die absolute uiteenlopende temas wat in hierdie boek aangeraak word. Hoe het jy eerstens besluit om hierdie projek aan te pak, en hoe het dit dan nou stelselmatig uitgespeel tot ons nou hierdie paar honderd bladsy boek in ons hande vashou? James, baie dankie. Net eerstens, ek het groot waardering dat jy jou beste draaimek afgestof het. In die woorde van my Leroux, jy's welkom. James, ek het net gedink, ons mans kan nie ons hele lewe net oor balle praat nie. Want alwaaroor mans kan praat is sport, en wat se skeieregter gefusileer moet word voor sy familie, as iemand 'n bal verkeerd geskop het en hy dit nie gesien nie. So, ek probeer die wêreld 'n beter plek maak. Daar's iets anders oor sport om oor te praat ook. Daar is ander temas, maar jy het gehoor hoe kom die fusilering onmiddellik in, sommer in die heel eerste sin wat hy dan hierso gebruik het. Nou, jy het aanvanklik begin deur notas te maak, net eerstens 'n paar notas oor temas wat jou interesseer bymekaar te stel, en dit is stelselmatig Meyer 'n manuskrip geword. Ja, ek het oor al die onderwerpe 'n klein bietjie geweet, al is dit nou net 'n paragraaf, en ek het dit maar net as 'n skelet gebruik en van daar af net die vleis ingevul. Goed, ek wil net so vinnig raak aan van die temas, wetenskap, geskiedenis, mitologie. Dis 'n verskriklike uiteenlopende groep temas. Ons gaan 'n bietjie later kom by van die interessantste wetenskapfeite wat ook in hierdie boek vervat word. Waar kom hierdie uiteenlopende belangstelling van jou vandaan, Meyer? James, ek dink ek het al daai vraag beantwoord. En jy is nou op 15 minute. Goed,
wat wel vir my iets was, nou ons moedig nou die boek hier so aan, en ons bevorder dit aan almal van julle, maar Meyer, daar's tog so 'n bietjie bloeddorstigheid in die boek, 'n bietjie wreedheid in die boek. Moes hy nie maar met 'n ouderdomsbeperking uitgekom het nie, veral as ek nou kyk na die gebeure wat in Kiev, en nou verwys ek nie na die hedendaagse oorlog of konflik wat daar voorkom nie, ek verwys hier nou na meer antieke gebeure wat daar voorgekom het. Meyer, moes die boek nie maar met 'n ouderdomsbeperking uitgekom het nie. James, ja, jy verwys na Sint Olga van Kiev. Nou, die deeltjie wat ek gaan lees was wat sy gedoen het na 'n man doodgemaak is op 'n interessante manier. Hulle het 2 jong boontjies gevat en hulle omgebuig so en hulle vasgebind, en toe die man se hande en voete so vasgebind en toe die toue afgekap dat daai 2 boontjies oorent spring, en die man is basies in 2 geskeur, en haar reaksie daarop was, die primêre kroniek vertel hoe sy die afvaardiging met vriendelikheid ontvang het, maar dit was alles 'n lokval. Sy het hulle gevra om op hulle boot te bly en gesê haar mense sou hulle die volgende dag met groot fanfare na haar paleis vergesel. Die afvaardiging wat gedink het is 'n teken van respek het ingestem. Intussen het Olga haar mense beveel om 'n diep sloot te grawe. Die volgende oggend is die Driljane boot en al na die sloot gedra en lewendig begrawe. Volgens legende het Olga spottend gevra of hulle die eer na hulle smaak gevind het. Daardie hoofstuk gaan verder, nou net eerstens voor julle nou simpatiek is oor die man wat so met die bome uitmekaar geskeur is, hy was 'n belastinggaarder, so hy het vir die SARS-weergawe in Kiev gewerk. Ek weet nie of ek nou opstokery teen SARS gepoog het nie, as julle my volgende week vir die Madlanga-kommissie sien, ek is jammer, ek is nederig jammer. Maar Meyer, dit is dan verder ook, en Meyer het nou 'n baie kort deeltjie van haar boek gelees, maar dit is dan verder ook 'n redelike bloeddorstige affære wat daar afgespeel het. Olga wat op verskeie ander maniere dan ook nou wraak geneem het oor die feit waarop 'n man baie wreed tot sy einde gekom het. Maar wanneer ons praat, vriende, oor hierdie interessante temas, ek verwys hier na geskiedenis, na oorlog, na wetenskap, na mitologie. As ons praat oor hierdie belangrike temas, dan is daar natuurlik een verskriklike belangrike tema, wat die wetenskap en 'n rits ander temas kombineer. Meyer, en dit is iets waaroor jy omvattend skryf in hierdie boek, en dit is poepe. Ja, James, die passeer van 'n flatus, dink ek is die regte bewoording. Dis die meer ordentlike term. Ja. Maar jy gebruik die P-woord. Ek doen inderdaad, James, kom ek lees vir jou. Nie alle poepe is gelyk geskape nie. Die stil maar dodelike poep is miskien die mees berugte. Sag, sonder geraas, maar met 'n reuk wat muurpapier kan laat afpeel. Hierdie tipe word gewoonlik geproduseer deur swaalryke kos en bevat hoë konsentrasie waterstofsulfiet. Die sluipende karakter daarvan maak dit besonder gevaarlik in sosiale situasies, aangesien niemand die verantwoordelike kan identifiseer totdat dit te laat is nie. Die masjiengeweerpoep is 'n vinnige herhalende reeks kleiner poepe. Dit gebeur dikwels na 'n groot maaltyd of wanneer jy senuagtig of gespanne is, want die senuweestelsel en die spysverteringsstelsel is diep verbind. Jy het sekerlik al gehoor van vlinders in die maag. Dis hulle wat ontsnap. Maar ek dink met baie mense wat dalk nou kyk na die online video, en baie mense wat dalk nou hierso sit en nog nie die boek gelees het nie, gaan in ongeloof die vraag vra, het jy werklik 'n hele hoofstuk aan die passering van flatusse afgestaan? James, ja, en hy's lekker vroeg in om al die preetses en al die moungatte uit te sif, dat hulle maar die boekie terugsit op die rak as hulle nie daarvan hou nie. Goed vriende, ek moet vir julle sê, dit is iets wat ek self ook vermeld het toe ek nou 'n kort stukkie oor die boek moes skryf, want dit is iets wat my nogal verskriklik geïnteresseer het, oor die wyse dat Meyer so omvangryke deel van sy boek daarin kan afstel, maar ek moet vir julle sê, dit is interessant, wat ook met elke hoofstuk wat in hierdie boek vervat is, verskriklik interessant is, en ook nie jou bes moontlik nie, maar ongetwyfeld 'n paar dinge oor poepe gaan wys maak. Ons beweeg dan van daar af, Meyer, na 'n belangrike gebeurtenis in 1978.
Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Daai spesifieke hoofstuk oor die Green Leader aanval is in die boek omdat my pa vir my toe ek baie klein was 'n plaatjie gedraai het van John Edmund se troepie songs. En daar's 'n ding the Green Leader theme. Nou wat gebeur het in daai jaar het die terroriste vlug 825 van Air Rhodesia afgeskiet met een van hierdie skouermissiele. En 18 mense het oorleef. En op 'n stadium met die mense wat oorleef het gaan water soek. En toe hulle terugkom, toe's daar 10 mense vermoor met bajonette deur hierdie einste terroriste. En daar het ander vreeslike goeters gebeur met die lugwaardinne en goeters. Nou natuurlik wou Rhodesia hulle straf daarvoor. Die probleem was hulle het gaan wegkruip in Zambië by 'n plek met die naam Westlands Farm. En Rhodesia was nie in daai stadium gewikkel in 'n oorlog met Zambië nie en hulle wou ook nie wees nie. Hulle is uit die aard van die saak 'n soewereine land, so jy kan nie sommer net daar gaan bom nie. Ian Smith het gesê hy verstaan dit heeltemal, maar hy gee nie om nie. En toe het hy operasie Gatling van stapel gestuur. Dis 'n eskader vliegtuie met 'n verskriklike klomp bomme en ammunisie. En hulle het die rook uit hulle uit gaan bom. Nou John Edmund het in daai liedjie het hy 'n deel van die opname as Green Leader in Zambië invlieg in Lusaka se lugruim. Het hy daai opname ingesit en daai opname wat ons nou vir julle gaan speel is eintlik maar die rede hoekom daar 'n hoofstuk daaroor is. Die ouens op Facebook, skus, ons kan nie vir julle dit laat luister nie, daar's kopiereg goeters, maar ons luister graag hier daarna. Okay, Meyer, en ek dink wat belangrik is om hier te vermeld, en dis ook 'n vraag wat ek wil vra, is jy het ook besluit om die lied, die lirieke in die boek te publiseer. Ja, net daai deel, hierdie deeltjie wat opgeneem was, ja. Meyer, nou, ek wil net so vinnig vir 'n oomblik al stil staan voor ons na die volgende punt toe gaan, maar die tema van die boek, ek hou by die tyd, ek hou die horlosie dop. Die tema van die boek is wat elke man moet weet. Nou, ons het nou vinnig geraak in 'n paar interessante temas, maar ek wil vinnig net by hierdie gebeure stil staan in Zambië. Waarom voel jy dit is belangrik dat elke man ook daarvan moet kennis dra? Daar het baie dieselfde goed gebeur as wat hier gebeur het. Ian Smith het gesê ons het nooit verloor nie. Ons was verraai deur ons eie mense. En dit spreek boekdele. Ons beweeg dan na 'n volgende tema. Nou hierso vermoed ek het Meyer so 'n bietjie van 'n steekie na my ingekry, alhoewel ek glad nie vermeld word in die betrokke hoofstuk nie. Ek en Meyer het al 'n paar keer op sosiale media en op ander plekke so 'n bietjie van 'n ligte meningsverskil gehad. En dit is oor Superman en Batman. Ek is 'n redelike geharde Batman aanhanger en om een of ander rede het Meyer 'n verknogtheid aan aan 'n onwettige immigrant wat sy onie verkeerde kant toe dra. Maar dis nou James, weet jy wie was Lothar Neethling? Hy was die hoof van forensies van die polisie. Hy was 'n Duitse weeskind wat in die 40's aangeneem is deur 'n gawe Suid-Afrikaanse gesin. Is hy 'n onwettige immigrant? Sê jy hier voor al hierdie mense Lothar Neethling was 'n onwettige immigrant? Ek het nie voorberei vir hierdie debat nie. Maar ek kan so sien, kom ek lees sommer dadelik. Batman se trauma-gedrewe persoonlikheid is 'n fascinerende studie in die menslike siege. Maar wil ons regtig 'n persoon ophef wat nie eers na 'n opera kan gaan sonder dat dit tot die dood van 2 mense lei nie? Dit was sy ouers. Ja. Dis nog erger, James. Batman se etiek word gedefinieer deur trauma en verlies. Hy veg teen misdaad omdat hy 'n afvlerk voeltjie is. Sy hoë morele waardes spruit uit eie vrye keuse. Dit spruit nie uit eie vrye keuse nie. Dit spruit uit 'n psigologiese wond wat nooit gesond sal word nie. Superman daarenteen is 'n morele keuse gemaak vanuit 'n posisie van absolute krag. En daarmee, dames en here, beweeg ons aan. Kan ek jou gou gelyk gee? Kan ek jou 'n bietjie gelyk gee? Dit is nou nadat ek die hoofstuk gelees en ek sê nie Meyer het my hier oortuig oor Batman en Superman nie. Ek gaan maar altyd 'n verknogtheid aan die donker ridder hê, maar een ding wat jy vermeld met die erotiese rubberpak. Maar een ding wat ek jou moet toegee oor Meyer, en dit is 'n deurlopende tema in na die hoofstuk, en dit is die feit dat Superman verteenwoordig hoop. Hy kies hoop en Batman daarenteen is die een wat vrees in boesem.
So met ander woorde, as jy nou vinnig dit moet saamvat, hoop versus vrees. Jy sê hoop wen. Ja, en jy verloor. Ek kon gesê liefde wen, maar goed, ons beweeg. Ons kom nou by die term oor wetenskap. Vriende, Einstein, ek het letterlik, ek was vandag jaar oud, toe ek werklik vir die eerste keer besef het waarmee was Einstein besig. Wat is die reuse pad wat gestap is, voor hy by daardie formule, E is gelyk aan MC kwadraat. Ek probeer dit nou juis in Afrikaans ook dan doen hierso, maar voor hy dan by daardie formule uitgekom het, Meyer, jy wat nie net omvattend daaroor skryf nie, maar ook dan 'n bepaalde Pretoria koshuis ook by daardie verhaal inbring. Ja, James, jy dink jy verwys na hierdie deel. C is die spoed van lig, van die Latynse celeritas wat snelheid beteken. Dis hoe vinnig lig in 'n vakuum beweeg, omtrent 299.792 km per sekonde. Om dit in perspektief te stel, lig kan in 1 sekonde 7 keer om die aarde gaan. Niks in die heelal is vinniger nie, nie eers in 'n Rina tweede jaar nie. Maar ek wil nou weer verwys na die hardebandboeke wat hier agter ons is. Ons is 'n raps onder 20 minute. Ek wil net dan verwys na hierdie boeke hier agter ons. Nou daar's 'n hele paar mense wat dit nou aanlyn vir die eerste keer gaan aanskou. Sal daar indien daar boeke oor is, die hardebandboeke vir hulle nog geleentheid wees om ook 'n hardeband eksemplaar aan te koop, en waar kan hulle die sagteband boeke aankoop? Daar is net 50 hardebandboeke op daai tafel en hulle is genommer 1 van 50, 2 van 50, maar die sagtebandboeke is beskikbaar by buffelstor.co.za. Buffelstor.co.za. Meyer, baie dankie. Is daar nog 'n laaste ding wat jy wil byvoeg oor die boek? Nee, net dat ek hierdie keer gewen het. Gewoonlik verloor ek op sosiale media, so vanaand is 'n groot ding vir my. Goed, vriende, behalwe vir jou bestellings, daar's 2 dinge wat jy moet doen nou, terwyl jy op sosiale media is, waar jy ook al dan hierdie boek besigtig. 2 dinge wat jy moet doen. Die eerste ding is om op die skakel te klik, wat ek neem aan daar gaan wees, wat jy deur gaan neem na buffelstor.co.za. Daar is die skakel as jy nie die klikfunksie vind nie, dis die eerste ding. En die tweede ding is gaan lewer in die kommentaar afdeling net een rede waarom Batman beter is as Superman. En tussen vir almal van julle wat vanaand hier is, geniet die saamkuier, die heerlike wyn, die heerlike brandewyn, die heerlike vleiskos, heerlike dinge wat hier te verkry is. En ek vertrou ons gaan nog lekker laat saamkuier vanaand en lank saamkuier vanaand. En Meyer, jy het 'n boek geskryf. Goed en so. Dankie vriende, alles wat mooi is. Hallo julle, ek is nou hierso vanaand waar Meyer se boek bekend gestel word, wat elke man moet weet. Ek moet nog self deur die boek gaan, maar ek sien vreeslik baie uit. Hier's 'n paar interessante hoofstukke. Wat my aandag getrek het is die 5 swemmers. Dit is 'n storie van 5 boere, kruisgevangenes wat ontsnap het en al die pad geswem het na 'n Russiese skip toe en toe al die pad teruggekom het. En hierdie tipe stories gaan verlore gaan as dit nie vir ouens is soos Meyer wat dit vir julle oor vertel nie. En doen jouself 'n guns, lees hom graag weer oor. En dan die verskeidenheid tref jou ook nogal. So ek dink dit is die 8ste hoofstuk. Sê hy, hoe het Elon Musk so ryk geword? Nou in my kop het Elon Musk so ryk geword as gevolg van kapitalisme. Maar tog sluit hy die hoofstuk, die boek af, waarom kommunisme boos is. So ek dink dit gaan vir jou 'n wye perspektief gee van waaroor hierdie boek gaan. En dit is waarlik soos die titel van die boek sê, wat elke man moet weet. Doen jouself 'n guns en skaf hierdie boek vir jouself aan. Ek is so bly dat Meyer het uiteindelik besluit om al die stories wat ons om die jag vier vir al die jare en die jare en die jare wat hy vir ons probeer verduidelik teen 2:00 die oggend en ek glad nie meer in staat is om so lekker te kan verstaan nie. Hy het eintlik in 'n boek saamgevat het. Want nou kan ek dit op my eie tyd en in my eie trant dit lees, want dit is baie stories wat ek baie geïnteresseerd is oor. Maar nie daai tyd van die oggend nie. So dankie Meyer. Ek dink ek het so 'n paar van die hoofstukke deurgegaan in die boek en ek kan nie wag om dit deur te draf en uiteindelik kan ek uitvind wat jy al die jare vir ons al probeer sê.
Dankie vir nommer 1 eksemplaar van die Hardebaan boeke en ek gaan heerlik lees en ek waardeer jou insig en jou moeite op die eerste een, alles wat mooi is.